welkom by julle eerste ete by julle nuwe skoondogter. Come on, spill it. I know there's something brewing in the romance department. I fell in love. Hoe voel jy? Kon jy Sandra al opspoor? Ek wil so gou as moontlik kontak maak met haar. Ek wil my kind terug hê. Ek verwag dit gaan een van die tyd kom. Lex, Vigani, ek moet met julle praat.